Also jullie, ons is nou een beetje vandaag weer uitgekomen, zodat ik een vis vang. Zoals jullie kan zien, ons is hier zo bij een baie lekker plekje met die naam Bloemhofdam. En Barend, vertel bij ons wat gaan hier gebeuren. Johan, ons tweede keer hier bij Bloemhof. En ons hoor net goeie goed van Bloemhof. In die tijd van die jaar, ons is net bezig om een beetje reën te krijgen. So dit is een goede tijd om te komen vis vangen, Johan. Ja. Net na spontijd. So, ons sien uit, Johan. Ek dink ons gaan seker 'n babertjie ook hengel en 'n karpie. Ons hoop ons gaan die karpies bietjie vang. Ons het nog nie hierso by hierdie oord gevang nie. So ons sal bietjie kyk waar ons gaan sit, maar ons het 'n idee soos julle nou kan sien. Ons gaan so bietjie links van die brug hengel. Ons gaan kyk of ons daar bietjie by die dieper water kan vang. Ja, Johan, kom ons kyk. Kom ons ry en ons gaan kyk hoe lyk die oewer. En ons kry daai lyne uit, ons is nou weer terug by julle. Uiteindelik hierso by die dam uitgekom en ons het gou ons stokke opgeslaan. Soos wat jy kan sien, ons kampplekkie is klaar reg en ons stokke staan nou gereed. Al wat nou moet vir ons staan en wag is om bietjie ons voer aan te sit en Barend, ons het bietjie iets interessant rondom dit. En ja, Johan, Warrior was so gaaf geweest om vir ons 'n bakkie te borg. En Johan, ek dink dit gaan lekker wees om bietjie met hom te hengel. Hier is 'n lekker paar dippies hier in. Johan, wat dink jy van hierdie bakkie? Ja kyk Barend, ek dink so bakket, hier's soos julle kan sien, hier's 'n lysie aan die kant. En hier's baie oulike goedjies wat ek dink elke visserman wil hê. En ek dink as jy nou iets dink aan iets soos 'n Kersfees geskenk of so. Ja, Desember is nou op pad. Kersfees is op pad. Jy gaan omtrent seker 'n hele jaar kan vang met so 'n bakket dink ek Barend. Ja. En ja, ek dink so ding is baie oulik. Yes, ons het nou nog so 'n pakkie voer bygekry en Johan het lekker voer en dippies. Ons gaan hierdie nou opdeel. Gaan ons bietjie 'n kompetisie tussen ek en Johan aan die gang kry en dan gaan ons bietjie hengel met die dips. Maar kom, ons moet nou eers kyk wat se dips is wie se, Johan. Ja. So kom ons pak dit gou uit en kies ons. En Chinchon Charles ons vir die eentjie. Alraai. Also Johan, is jy gereed? Ja, natuurlik. Alraai. Chinchon Cha. Okay. Eenetjie. Ja, dis net 3. Net 1. Okay. Yes, right Johan. Ja. So Johan het gewen, nou kan hy uit hierdie klomp dips vir hom die beste dips kies en ek vat maar die leftovers. Okay. Alright Johan. Soos julle kan sien, ons het die dippietjies en so aan nou 'n bietjie opgedeel. Elke ou het nou sy dippies waarmee hy gaan vang, dit waarmee hom gelaai het as ek dit so kan stel. En ja, Barend, wat dink jy? Johan, ek dink ons moet nou ophou praat en 'n lyn uitkry. Asai. Dis nou so 11:00, net so voor 11, so ons gaan kompetisietjie hou Barend. Yes, ek het vergeet. Ja, ons gaan vergeet. En ons gaan seker tot so 5:00 toe vang en vir wat gaan ons vang? Johan, ek dink Bloemhof het mooi karpe. Ek dink ons gaan vir die grootste karp. Klink vir my so 'n goeie idee. Okay, grootste karp 5:00 vanmiddag, dan kyk ons vir die grootste karp. Dan is dit inweegtyd. Yes. Asai. Alright. Ja, die eerste ding wat ek gaan doen is, ek gaan vir my so 'n garlic oesertjie in die onderhoekie sit. Maar gaan ek hom so in die bolletjie terugdruk. Lyk hy soos daai. Boonste hoekie gaan ek van hierdie peach floutietjies, harde floutietjies opsit. Miskien sagte fluitjies.
sy. So toe kom ook bo in die bolletjie. En wat ek daar gaan opgooi is van hierdie groen rook. Soos wat ek hierdie naam lees, klink het vir my of hier lekker fluoresien is, in is. En omdat ons nou nog nie voer het in die water nie, gaan ek vir hom genoeg gooi, dat ons die visse dan nader kan kry. En dan gaan ek hier bietjie van hierdie spirits opsit. Klein bietjie van dit. Sy. Dis dit, dis my eerste stok. En laat ek vir hom insit. Warend het nou daar sy stokke ingegooi. Ek is nog bietjie hierso besig om 'n plannetjie vir myself te maak om te sien of bietjie te kan dink wat gaan hierdie visjetjies wil eet en ek het gou-gou net vir my ek het so 'n yellow activator deegietjie. Ek het gou-gou vir my 'n deegietjie gemaak en ek gaan definitief so 'n deegie aansit. En ja, Warend se stokke is in. Hy wag nou al vir my en kom ons sit gou hierdie aan. Sy, hier is die deegietjie wat ek nou van gepraat het. Ek het bietjie aan hom geruik en so aan. Dit ruik vir my soos 'n tipe van 'n garlic wat hier binne is. So ek gaan net hier aan die onderste hoekie, gaan ek hom net hier so op die agterkant van die steeltjie opruig. Hy is bietjie groot, maak hom bietjie kleiner. Omtrent so oudjie. Net so 'n stukkie. Dan wat ek op die boonste hoekie gaan hak, is een van hierdie duivels trek flautietjies. Ek gaan hierdie flautietjie natuurlik weer terugdruk in die bol. En dan as die vis aan hierdie ding kom eet, spring hierdie flautietjie uit, vat hy hom ook saam. Baaste dingetjie wat ek gaan doen is, omdat hier so 'n garlic is, en hier so 'n strawberry garlic, so is klein bietjie soet en dan 'n bietjie sterker geur. Wat ek gaan doen is, ek gaan dan 'n bietjie van hom opgooi. Ek gaan nie te veel opgooi nie. Ek het nou nog nie self te veel met strawberry garlic gevang nie. So, ek gaan eers net so klein bietjie opsit. Net om die visse bietjie meer te lok. As hy. My eerste stok het nou weggespring. Ek weet nie wat hier aan. Hy het verskriklik gehardloop. Dis nou daai yellow activator deegietjie met die duivels trek flautietjie en daai strawberrytjie wat ek op die bol gegooi het. Voel of hier daar 'n ordentlike dingetjie aan is. Joh, ek is baie verbaas. Ek kan waarin staan nog net hier so en ewe skielik spring hierdie ding weg. Ek kyk dat hierdie skooltjie stel en nie my lyn sal breek nie. Joh, hoe nou mooi vis. Waarin nou is regtig nie so lank nie. 5 minute man, dit was 5 minute gees. Ja nee, regtig, hierdie ding. Ek is nog al besig om my dobbertjie weer op te sit. Ek net of hierdie ding dalk om iets daar gegaan het. Hy het dalk bietjie hak. Maar daar is vier op die lyne daarvoor. Karpietjie wat ek nou gevang het. Dit sal 'n bietjie mooier karpie. En hy het hom op die onderste hoekie was haar yellow activatorkie wat ek opgesit het. En ek gaan hom nou definitief weer opsit en Barend, ek is definitief nou eenetjie voor. Jy moet nou 'n bietjie inhaal my maat. Sy. As hy geluk, Johan. As hy, is ek nou aan met my tweede stok. So jylle kan sien, ek het nou net my ander stok gelaai.
En ja, ik kan het amper niet geloven. Ja, ik snap baie blij. En op hierdie stok was daai bandspies. Ek het wat ek gedoen het is, ek het van hierdie, soos ek gou in my kas kyk, hier aan die rechterkant, het ek van hierdie bandspies fluit, dit is 'n harde fluit. Ek het juist 'n harde fluit gekies, want hulle is 'n bietjie meer boeiend en so aan. En ek het op elke hoekie net 'n bandspies fluit gesit, en hy het hom gevat. En wat ek op die bol gesit het, ek dink op die bol, ek het hier bietjie van hierdie pink sweets, het ek bietjie opgegooi, en ja, hy het hom gevat, so hopelik, het lyk of het werk, en ek probeer hier so om, kyk of ek omtrent so op 80 kan hengel, en dis waar die visse nou lyk my bietjie draai dalk, want ek weet nie wat denk jy nie, deur die dag as het warmer word, wat, want gaan die visse bietjie dieper, of wat sal jy? Ja, die water voel redelijk warm, ek denk hulle sal bietjie dieper gaan, ja, miskien 100 toes kyk, ek weet nie, ons moet maar kyk. So, dit is ook ietsie om in gedagte te hou vir later vir die dag. Daar is Barend se stok, as jy hier kan kyk. Daar is Barend nou ook aan die gang, geluk Barend. Hallo Johan. Eerste double up vir die sessie, ek kan amper nie glo nie. Sy double up, dis nou lekker man, dis moet ons hoe dit werk hier by Bloemhof. Mooi visie man, maar hy is nog nie voor nie, ek moet nou daar vetiekie van. Daar is hy. As hy julle, ek het nou net die visie gevang op die boonste hoekie, dit was die peach floutie gewees, soos wat ek hier gewys het. Ek het hom precies so gemaak, en ek gaan hom gauw weer ingooi. Een mooi visse Johan, die visse eet nou kwaai, hulle soek al die foutjies van ons, maar hy is nog bietjie klein, ek soek daar een groter enetjie om Johan te bied, die competitie is nog aan, maar daar is nog tyd. Ja, so ek gaan nou bietjie kyk of ek miskien een pit kan opsit, wat ek al groter visse kan op die hoek kry, maar ja, daar is hy, ek gaan hom gauw terugsit. Wat sê jylle, ek en Barend hengel nou al die hele dag. Ons het nou al hele paar karpies gevang Barend en dit lyk baie goed. Die vis is lus, regtig lus om te eet. Baie goeie teken is. Ek en Barend is besig om daar 'n bietjie plan te maak vir die babers. Ons kan daarom nou nie wegblijf van daai manne met die snorre nie. So ja, ons gaan nou 'n bietjie kyk wat gaan Barend daar doen. Ons daarom seker so kilo, kilo en 'n half karpie. Ek en Barend gaan nou bietjie ander met ons karpies vang en hopelik daardeur gaan ons bietjie later vandag 'n groter karp vang en ja, dan gaan dit bietjie beter begin raak. Okay. We'll be right back.
Ek en Johan het hierdie middag al redelijk al regtig een klomp karpies aangekeer en aan die lijn gekry en maar niks groter as 2 kilogram nie. Johan het daai mooi 1.5 kilogram karpie gevang wat ek nou nog nie kon beet nie. Maar ek het nou besluit hier so op my linkerstok gaan ek vir my bietjie barber herrik opsit. Ek spesialis om my barbers te vang en ek en Johan het daar by die universiteit het ons lekker krieke gevang. En ja, so nou het ek 'n paar krieke in so 'n botteltjie wat ons hulle ingegooi het en ek gaan hulle bietjie op die herrik sit. Ek gaan julle nou bietjie wys hoe lyk hy. Alraai, daar is my herrik. Ek het vir my voerballetjie opgesit laat ek my kolletjie kan nog steeds bou. Ek gaan op my kolletjie gooi waar ek die karpe vang. Dan het ek hierso vir my so 4 krieke opgeruig op die hakkie. Gaan ek hulle net hierso op die herrik sit. En haal op my stok. Maar hy kan bietjie wag. Kyk, ek wil net daar op die punt gaan ek so klein stukkie grasie opsit. Hey jou, stouter. Right, so dan vir 'n stoppertjie gaan ek sommer 'n stukkie gras vat. Omdat dit nou moeilik is met hierdie krieke stoppertjie gaan afval, so ek gaan net 'n grasie vat. Dit gaan vir my die maklikste werk. Maar sy trek ek hom styf. Maar sy dan lyk hy so. Lyk vir my heel goed. Ek dink ek gaan nou barber vang. En by daai voerballetjie gaan ek so barbermoetie opsit. Hy daai vis gee my nou nie kans nie. Op die voerballetjie om my barbers te roep. Ek gaan genoeg opsit. Hier is lekker stinkgoeders hier in om die barbers te roep. Gaan ek sommer daai krieke ook so bietjie sousie gee. Lyk is soos daai. Alright. Hy is gereed om te kast. Ok julle, ek het besluit om bietjie die kanoe uit te haal. Ek gaan my barber vul het net so bietjie dieper in roei, bietjie dieper as wat ek kan gooi, dat ons daai groot barber in die lyn kan kry. Oké, okay, wow. Denk drop om. Je hebt gedrop. Ek het hom, Johan. En hy het hom gevat, ja. Ja, hy het hom. Is ek weet nie, Johan. Hoe voel hy? Is hy daar? Nou, kom ek. Ja, as hy. Hatene. Ja,
Ja. Niet te hard druk, nee. Dat was net 10 pond. 10 ja. Wanneer die stokkie tek nou vanmiddag? So, dit was 20 oor 5 geweest, denk ik. Toe tek een viskoppie met so'n bietjie cham, visfillet, het ek op so 150-200 meter het ek ingevat met die kanoe. En is nou al een rukkie gewees wat hy waar daar heel tyd activiteit is, waar hy heel tyd om drop en dan tel hy hem op, dan drop hy hem en tel hy hem op. En nou finally het hy hem nou in die maag. Maar Johan, ek wil nie te veel sê nie, ek wil nie my bek hou. En ek wil nou net kyk of ons nou hierdie vis kan uitkry. Ik denk nog 5 kilo, 6 kilo balen, ja. Oh, nee, definitief. Nee. Oh. Oh my. Ik moet zo met één arm vangen, dat is beter als dit. Ja. Ja. Het is 2 kilo. Finally, het ons nou een mooi balwerkje op je kant gekregen, Johan. Nou was hy, dit voel voor mij so na 6, 7 kilo balwer. Ik weet niet wat denk jij nu, Johan. Yes. Voel vir my reg, ja, baie gezond. Sy val is so mooi gezond. En hierdie babertjie was daarom nou al besig by daai asie gewees vir so hele paar minute en daar het hy hom nou gesluk. En ek gaan daai koppietjie weer uitkry op daai selfde plek dat ek nog eenetjie kan vang. Ja, aand is nog jonk. Ek en Johannes nou weer aan die gang en ons kyk of ons daai babers nou kan aan die gang kry. Was hy? Ek gaan hom terugsit. Ek soek nou uiteindelik aan met 'n baber. Ek het hier so, wat ek hier opgesit het, is ek het so kleinerige graskarpie gevang. En toe ek nou sê, ek het al gehoor die mense sê, graskarp is een van die beter opties. Tussen 'n karpie en 'n graskarp. So wat ek nou gedoen het, het ek hierdie graskarpietjie opgesit. En ons het hom seker so na 150 meter toe ingeroei. En hy het, ek dink omtrent so half uur, 45 minute gelê. Toe spring hierdie baber nou uiteindelik weg. En ek hoop is 'n mooi baber. Voel daarom nie te sleg nie. Ons gaan nou sien wat sy aan. Want vir my het ook nie so hard gevat nie. Yes, man. Wat hier? Maar aan het barberstok. Hoe lyk het al bij jou, Johan? Gaan jy hem kan skip? Nee man, nou loop my karpstok. Right julle, nou gaan 'n bietjie roffie by Bloemhof. Johan het nou net sy baber daar self geskep. Baie mooi babertjie. Toe gaan hierdie stok vir my hier te kere op die een kant en ek hardloop in 'n kap hierdie ene. So ja, kom ons kyk of ek hierdie ene kan uitkry. Dan kan ons vir julle twee mooi babers gou op die kamera wys. En daar op die kant het ons karpstokke ook intussen in nou ook gegaan. En Johan het my graag gehelp om my karpies uit te kry. So ja, ons moet nou eers weer 'n bietjie werk om al hierdie vis weer terug in die water te kry. Alright. Uiteindelik het ons daai babertjies nou uitgekry en julle sou kan sien is omtrent dieselfde grootte babers. Barend so, hulle het seker so 'n skooltjie hier verby gekom. Ja. En toe tel hulle so een na die ander ons lyne op. Ja. Ja, dit is daarom baie baie lekker as dit ja, so gaan. Nee, dis lekker. Ja. En so ons gaan nou hierdie aand gaan ons nou aanhou met ons babers. Yes. En waarskynlik, soos wat julle weet, hoe later hoe kwaader. Ja. En dan gaan ons waarskynlik in die aand 'n bietjie 'n groter een kry as ons nou eene kan vang wat omtrent
als je hier die twee zo saam sit, omtrent so groot is. Ja, dan ek moet sy moet ja, so wees, ja. Ja, dan gaan ons daarom baie gelukkig wees. Dan gaan het nog beter raak, ja. Ja, Johan, lyk of jy die jong babertjies wil eet. Ek dink ons moet weer die koppe uitkry. Dan sy. Ons is vandag nou hierso op dag 2 van ons hengelcompetitie. Ons het nou gister deur die dag het ons nou lekker karpies gevang. Karpies het mooi gebyt Barend en toe seker hier net hierso naby 3 uur se kant het ons nou 'n bietjie toe daar nou 'n bietjie 'n donderstorm oorgetrek en ons moes noodgedwonge daar in die tent gaan skuilings vind Barend. Ja, ja, ons het daar in die tent gesit en ons het gewag vir die reentjie om verby te gaan, maar het was baie lekker geweest, ja. Ja, ja. Het was lekker geweest om weer bietjie reën te sien, die land het die reën nodig. Ja, ja. En dis goed vir die visse, Johan, het gaan die visse nou vandag bietjie meer aan die gang kry. Ja, die suurstof in die water en so. Yes, yes. Johan, wat denk jy van die competitie? Ons het nou gister 'n competitie gehad wat ons genoem het. En Johan het sy heel eerste vis, vang hy die grootste vis. Ja, ja. En ek denk hy was voor met die competitie. Ons kon nou nie aangaan met die team, maar Johan het hom gewen. Johan, wat denk jy gaan ons vandag doen? Ek denk, ja. Ja, so ons nou gister nou maar gegaan vir die grootste ene. So vandag gaan nou seker maar gaan vir die meeste. So dan toets ons nou weer 'n ander aspek. Okay. Bietjie uithou vermoë en sulke goeters. So ek weet nie wat denk jy van dit nie, Baren. Ja, ek denk dit kan werk, Johan. So quantity, nie quality nie. Ja, exactly. Okay, so vinnig hengel, lekker tempo hengel. Ja, ja. Kompeterend. Ja, ons is nou nie die beste kompeterende hengelaars nie, maar ja. Ons sal kyk wat ons kan doen. Okay, kom ons kry lyn uit. Nou hier aan my eerste vis. Barend, ek is nou eenetjie voor. So ek weet nie, ek gaan al 'n bietjie benoud raak nie. Ja. Klink vir my of jy nog die vis moet eers skep, hoor. Ja, nie jou eier, nie jou eier stel vir almal of jou kykingstel vir almal ge-hatch het nie. So moet hom eers skep soos wat Barend sê. Maar ek is bly. Ek gaan 'n bietjie voor wees. Dan sê. Sê, so lyk my eerste vis. So 'n kilo karpietjie, miskien bietjie 1.2 en ja, eerste vis. Dan sê. Right, Johan, daar is hy. Double up. Johan, daar is Johan se derde visie. Hier is my eerste een, so ek is ook daarom in die game. Ek het een verloor. En Johan het hoeveel leader lines moes jy al opzet? Ek trek nou al by 3 leader lines, so ek moes ook al een bietjie werk. So ja, dit is maar competitiekie, maar ja. Ons geniet het en als ek ons kry nog. Ons hy, klein Marie. Dit is ons nou een welkome vis. Eerste Marie vir die sessie, Johan. Maar ja, ons kyk, miskien is al nou Marie's op my kol. Ek het nou net 'n klein graskarpie gevang. Ek het hom slank teruggegooi. Vang ek gelukkig nog 'n baber en so klein geel visie. Elke vis tel, Barend. Johan, maar hy, ek dink jy moet vir my 0.5 gee dan, want ek het jou gehelp met daai een, hè? Ja, jy het is 'n bietjie hand gegee, maar daar is nie 0.5. Okay, nee. Ek het daarom 'n karpie daar gevang. So ja, die dinge gaan nou te kere hier, so die visse wil eet. Alright. Hey, dis nou close tussen ek en Johan. Maar ek sien ek het nou nog eenetjie aan hierso. En hopelik sit dit my voor.
mijn 9e vis. Johan is nou daar bezig met zijn 11e vis. So hij loopt nog voor. Maak eens op zijn hakken, ons het nog een beetje tijd. Maar het gaat nou rof. Ons probeer nou daar in die paar minuten wat ons nog oor het. Dit is nou. Het is nu amper 2:30. Ons gaan zeker tot zo'n 3:00 toe hengel. En dan sal ons vir julle sê wie het gewen. Maar ja, oké, kom ek kyk of ek nog een paar kan vang. Barend is nou daar voor met so'n eniekie. Ek probeer nou een beetje vinniger werk en so. Hy kan my nie wen. En soos julle kan sien, gaan al een beetje rof. Jy moet nou net gryp en opsit. En hoop die dinge gaan. Want ja, dus op mekaar se haakskeen. En ons vang nou al die hele dag. En kom, ek sit hier eniekie in. Gaan nie nou verder praat. Ja, kijk wat hier. Hoe voel jy, Johan? Het is een klein stokkie. Hier die baber. En nou in geroei. Prachtig. Vat uit. Hoi Johan, die tijd is nu voorbij, tijd is verstreken. En dat was regtig een tight game geweest. Ik is gelukkig om te zeggen, ik het die laatste 15 minuten toe ek my laatste karpie geland. Nou, en toen zei ik met eniekie voor. Kan het niet gebeuren. En ja, dit was lekker geweest, Johan. Dit het ons een beetje op die tone gehou om aan te hou. Ons was één voor, één achter, één voor, één achter. So dat was lekker geweest, Johan. Ik weet niet wat denk jij niet. Ja, Barend, so'n competitiekie, dit hou mens bykie op jou tone, dit leer jou en jou dwing jou ook om bykie heel tyd op een kolliekie te gooi, heel tyd jou planniekie te bykie te probeer verander, en ek denk dis wat Barend nou net een bykie voordeel daar gehad het, hier in die einde het hy net nog een extra stroppie gehad, wat hy klaar laai voor hy sy stok uittrek, en het gee hom net die paar minute, of die paar secondes, skaaf dit elke keer af, en sit dit by sy tyd by, en so het hy my op die einde nou bietjie verby gevat, ou Barend. Maar ja, dit was baie lekker. Also Johan, en van my en Johan se kant af, Warrior Bites, ons wil net vir julle dankie sê vir die bucket wat julle vir ons gestuur het. Ons het dit geniet, ons het lekker gehengel met die producte, Johan. Definitief. En ja, dit sluit ons sessie af. Tot de volgende keer, Johan. Bloemel was goed geweest, ons tweede keer, en ons sal definitief weer terugkom. Ja. Alright, sien vir julle.